Dank die Here vir die Gees wat in ons is, wat met ons praat en met ons deel en ons die vermoë gee om dit wat ons doen, selfs wanneer ons motors oppas in 'n kar parkeerarea. Luister, dan doen ek dit uit eerbied vir God. Wanneer ek my vrou hanteer, hanteer ek haar uit eerbied vir God op 'n manier wat God eer. Mense, my kinders, dieselfde. Mense om my, dieselfde. Daarom is ek dan nou vanmôre hier om hierdie boodskap by ons elkeen te laat en mag die Here ons help en vir ons regtig die vermoë gee om al die goed, daai goed wat ons vashou, neer te lê en sê tot hier toe nie verder nie, ek is klaar daarmee. Ek is 'n seun en 'n dogter van God. Ek sê vir hierdie karwagter, mense hoor, so belangrik dat ek en jy as seun en dogter van God, wanneer ons ons motor daar parkeer, met 'n oog sal kyk na daardie mense wat tot eer van God is, dat ons hulle sal hanteer met liefde en genade, en mense dat ons hulle die nodige respek en agting sal gee, want hulle doen 'n goeie werk. En my gebed is dat die Here ons almal daarmee sal help. Mense